Welkom terug by die groot ontbyt se enorme kombuis en saam met Chef Jacqueline Venter. Ek is so bly jy het vir my flamboyant gemaak. Dankie. Dankie. Dis 'n groot Ek voel 'n plezier. deel van die tafel. Welkom, welkom, welkom. Baie dankie, Pierre. Baie dankie vir die voorreg om op Paasfees hier te kuier. Op Paasfees. Hier is die heerlikste goed. Ek gaan nou maar getuig voor ons begin. Yes. Daai hapie van daai paasbolletjie met die melktert. Ek is op 'n ander plek. Ek is in die hemel. Verduidelik vir ons, wat maak ons vandag, asseblief? Wel, Pierre, soos jy weet, is ek Donderdag hier, ek kuier lekker saam en nou is dit Paasfeestyd en daar is niks beter as om iets in die yskas te hê as jou gaste kom kuier nie. Ek het 'n pragtige tafel vir julle gedek. Kyk, Carlo se naam en jou en Jennifer se naam op 'n paaseier geskryf met 'n edible pen en so die toon geset vir 'n wonderlike Paasfees, want dis die tyd vir ons om saam te spandeer. So toe kry ek 'n ou paasbolletjie. Dis niks nuut nie. Ek het niks nuut uitgedink nie, maar die vulsel is heeltemal anders. Nou soos jy vir die kykers gesê het, melktertvulsel is dan op die spyskaart. Nou kykers, hierdie is iets wat jy vooraf moet maak. Ek het op my Instagram bladsy en op die YouTube blad van die groot ontbyt reeds die resep vir hierdie melktert. Onder in hierdie video gaan dit ook wees Onder op gaan dit in die YouTube. video wees, gaan maak hierdie melktert vandag. Ek inspireer jou en ek sê vir jou, gaan doen dit, want jou familie gaan baie daarvan hou. Maak die melktert, sit dit oornag en laat dit set. Ek gaan jou nou wys wat gaan ons dan met In dit doen. TV wêreld kan ons nie nou melktert maak nie. Ons Tyd het is nie te min. genoeg tyd nie en Maar daar is dan weer, soos jy my ken, by die tyd is daar altyd 'n kort pad. So die kort pad vla is kry 'n boks winkelvla. Niemand kan jou daarvoor sleg sê of nie sleg sê nie. Ek hou van winkelvla. Dis baie lekker. Ja. Kry dan 'n bak, smelt 20 Malva lekkers. Hierdie resep is ook op Instagram. Malva lekkers. En op die YouTube blad en gooi een koppie, een hele koppie lekker winkelvla binne-in. Het jy al ooit gedink hierdie kan 'n huwelik wees oor 'n Paasfees? Malva Gooi dit lekkers in. en gesmelt en Meng gesmelt dit. Malva lekkers en vla. Hoe? Net so maklik. Hoe het jy daaraan gedink? Dis niks baanbrekerswerk nie. Dis maar net baie pret in die kombuis. Jy meng dit dan nou baie goed. As jy wou, kon jy my gehelp het, maar ek gaan jou dit spaar. Jy meng dit net baie lekker en dan kry jy jou gunsteling paasbolletjie. Nou weet jy wat, daar is 'n hele sosiale bladsy net aan hot cross buns of paasbolletjies toegewy. Gaan koop jou beste een, jou lekkerste een. In my huis is dit sjokolade, want Carlo is mal oor sjokolade. Maar jy kry met rosyntjies, sonder rosyntjies, jy kry allerlei soorte. Kry daai pak, koop hom. Wel is dalk nou goedkoper vandag oor Paasfees wat aan die gang is. Nader, ja. En dan sny jy net eenvoudig die paasbolletjies in die helfte. So maklik soos dit. Jou mes sny dit in die helfte. Hoe maklik is dit? Sit dan jou paasbolletjies in 'n pan wat bakpapier oorhang, want dan gaan dit makliker wees om dit uit te haal. O, die oorhang is die En uithaalbesigheid, dan ja. daai goedkoop en vinnige kortpadvla of jou lekker melktertvla. Vat jy dan, ek het sommer so 'n scoopie en jy sit dit dan nou ruim oor hierdie. Kyk hoe maklik. Peer, hierdie is mos nou fantasties. Ek dink almal gaan dit vandag maak. Ek hoop regtig julle gaan. Jennifer, ek hoop jy ook en die kykers by die huis, want hierdie is heerlik. Sit jou melktertvulsel in. As jy wil, kan jy so 'n bietjie kaneel bysit, want paasbolletjies het reeds kaneel en sitrusgeure. As jy nou die sjokolade een het, dit werk perfek. En dan sien daar, so maklik soos dit. Jy sit dit in die yskas. Maar wag, ek het nou obviously, ek het wiskunde standaard graad op skool Okay. gehad. Waar kom die Malva lekkers? As jy dan nou nie my melktert idee volg nie, melktert intimiderend vir jou is om te maak, gebruik jy hierdie 20 Malva lekkers en een koppie winkelvla. Meng dit, sit dit in die yskas tot dit gestol is en jy volg presies hierdie stappe. Nou Peer, uit die yskas uit. Voel jy hoe lekker ferm is hulle? Al wat jy nou doen, nou bedryf jy dit met so 'n bietjie room, bietjie gesmelte sjokolade. Ek voel al hoe my hame groter word. Nee, ek het jou gesê jy het dit nodig vir hierdie winter wat voor lê. Sit jou kaneelsuiker bo oor en sien daar. Hier het jy die lekkerste Malva, askies tog, melktert paasbolletjie in 'n japtrap. Maar okay, hierdie netjie het sjokolade op, lyk dit. Daai is 'n sjokolade een. Hierdie een het ek sommer room opgesit en sien daar. Jy kan enigiets bo opsit. Kyk in jou spens as jy sjokolade het, soos ek altyd sê, gaan na jou spens toe, kyk wat's binne en sit dit bo op. En sien daar, daar het jy 'n heerlike idee. Sien nou maar 'n bietjie van daai lemoenlikeur ook. Oeh, jy is darm nou in 'n ander klas. Dit klink heerlik. Ja. En dis 'n bietjie koud, so ek dink Peer se idee gaan nou fantasties werk. Ja. Maar Peer, ek nooi jou, jy vat hierdie huis toe, gaan sit dit in jou yskas en ek beloof as iemand die naweek omkom en onverwags inval, het jy 'n idee. Dit is die lekker ding. Jy hoef nie dan goed te gaan maak nie. Dis Nee, klaar daar, klaar dis gemaak. gereed, dis vinnig en dis eenvoudig. Net so, baie maklik. Jacqueline, dit is fantasties. Sê vir my, jy het gesê eetbare pen. Asseblief, asseblief, laat ons nou met 'n eetbare pen, jy kry dit by jou naaste en beste bakwinkel en skryf jou gas se naam. Jy voel sommer gasvry. Jy het my so mooi bedank vanmôre om jou eie naam op 'n paaseier te sien. Baie van ons het al op skool 'n pen gesuig en ons is julle okay. Jy lyk julle okay. Sweet van Twitch, maar ons is alright. Baie dankie, Jacqueline, vir jou moeite. Dit lyk pragtig. Ek voel pragtig en dit lyk dankie. heerlik. Dit is heerlik. Ja, dankie vir die voorreg, Peer, en mag julle 'n geseënde Paasfees hê saam met julle familie en mag julle 'n paasbolletjie saam deel. Lekker. Dankie. Daar's hy, Jacqueline Venter, met 'n wraggies waar, soos die Engels sê, out of left field idee. Melktert op 'n paasbolletjie. Try dit. Jou lewe gaan verander. Baie dankie. Baie dankie. Nee, as ons terugkom na die advertensiebreek, dan gesels ons met 'n sangeres, musikant, baie spesiale vrou net hierna.